God, jy het my lewe verander, die dinge kom change. Jy het geluister, my verlos van my pyn. My lewe kon soveel anders gewees het. Net 'n gebed was die regte keuse. Jy het my lewe verander, die dinge kom change. Jy het geluister, my verlos van my pyn. My lewe kon soveel anders gewees het. Net 'n gebed was die regte keuse wat ek ooit Nou die is 'n storie oor iemand se lewe wat kyk net hoe goed is die Here. Hy is 'n God wat jou sondes vergewe. Maar kom ek vertel jou gou van sy verlede. Hy was in en uit binne in die tronk. Toe raak hy 'n gangster, toe was hy nog jong. 'n Bende gejoin, hy was deel van die firm. Hy het foute gemaak, maar hy het deur het gelearn. Nou die is nou voordat die Here hom red. Die tyd was sy naam, hulle noem hom toe Strep. Strep is 'n man wat geloop het met gunne, wat glo my dat God het sy lewe verander. Die storie is diep en julle moet weet, voordat hy mang was hy 5 keer geskiet. Net klaar gebandiet, toe kom hy weer uit. Sy planne was om al die goed te escape. Nou eendag toe sit hy nog binne sy kar en kom ek vertel wat gebeur het met Warren. Geskiet in sy kop, geskiet in sy wang en tot binne sy oog en dwars in sy arm, but hy het survive. Hy het survive. Sê dankie vir God vir die miracle, he is alive. Hy het survive. God, jy het my lewe verander, die dinge kom change. Jy het geluister, my verlos van my pyn. My lewe kon soveel anders gewees het. Net 'n gebed was die regte keuse. Jy het my lewe verander, die dinge kom change. Jy het geluister, my verlos van my pyn. My lewe kon soveel anders gewees het. Net 'n gebed was die regte keuse wat ek Hy het 'n vrou in sy lewe wat hom bystaan, 4 meisiekinders wat hy nou voor uitstaan. En die Here seën hom met sy eie business. Hy is 'n Here en 'n God van vergifnis. Mense kyk hoe kom die Here deur vir 'n man wat geskiet is vir 9 keer. 'n DJ wat glo nou in unity, wat dinge doen vir sy community. Jy het my lewe kom verander. Vra vergifnis, ek is jammer vir my foute en my mistakes. Jy het geluister, die dinge kom change, ek is dankbaar. Onse Vader.